Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek staan en kyk na twee seentjies, 5-jarige mannetjies wat besig is om in die modder te speel. Plasse, plasse modder nadat gereën het. En hierdie mannetjies bou torings en hulle bou vir hulle paadjies en hulle kuier te lekker in hierdie modder. En ek sê vir myself, ek is so bly ek is nie hulle pappa wat hulle moet skoon kry nie. Kan jy nou vir een oomblik dink jy moet hulle skoon kry? Dalk vat jy die tuinslang en jy spuit hulle daar buite op die gras af en stuur hulle dan na die stort toe. Ek weet nie, hoe gaan hulle skoon kry? Onder die naels, in die hare. 'n Mens kan net die ou wit oogies sien. En wie dit kom so duidelik na my. Ons as kinders van God was op 'n stadium so besmet en so vuil van die sonde gewees. Maar toe kom die reddende hand van Jesus en hy kom haal ons uit hierdie moddersluik van sonde en hy sit ons op die rots Jesus en sy kosbare bloed was ons en reinig ons van alle ongeregtigheid. Nie meer vuil nie. Verseker het die bloed sy werk gedoen en ons is skoon voor hom en ek is so dankbaar vir sy bloed wat reinigend is, sy bloed wat 'n verskil maak in my lewe. Ek gee vir die koning al die ere. Herlewingsgroete.